Hallo julle. So vandag wil ek net vir julle gewys het. So vandag gaan ons baie lekker arts en crafts doen. Julle kan vir my in die comments vir my sê van wat ek kan doen, maar ek het vooruit gegaan en ek het hierdie gedoen. Ek het 'n sweetie. Ek het 'n lollipop, hy's geel. Ek het 'n groen roomys en ek het 'n wat se kleur? Blou cupcake gedoen. Nou gaan ons hom actually vol inkleer. Okay. So ek gaan met julle gesels terwyl ek hierdie doen. So julle kan vir my regtig in die comments wys van wat ek kan doen, want ek is 'n nuwe creator. Maar ek is baie happy dat ek nou kan video's maak. Ek gaan julle maar net bietjie vertel oor my lewe. So eintlik van waar ek afkom, my van is van 'n Merwe. Ek bly op die Blou Berge. So cool. Maar julle kan vir my in die comments sê wat julle gunsteling se kleur. Ek gaan baie open wees met julle, maar meeste van my video's gaan kids appropriate wees, want ek is nog ook 'n kind. So ja. En geen oomies moet my kom dis flippin kom nie, okay. Maar ek is baie bly dat ek hier kan wees met julle en ek hoop ek het baie supporters. En YouTube, ek is regtig nie hier vir geld of enige van daai goed nie. Ek is net hier om fun te gee en vir almal net video's te kan gee. Ek kort regtig nie play buttons of enigiets nie. Ek gaan nie in elke liewe video vir julle sê julle moet my subscribe nie or else of al daai goeders of like nie. Julle moet asseblief my like, maar subscribe gee vir jou meer geld, maar ek worry nie regtig daaroor nie. Maar as julle vir my like en subscribe, sal dit baie meen vir my. Maar ek gaan nog baie video's doen van ek wat speel en idees vir julle gee van arts and crafts. En ek gaan nog titles maak vir my video's, want ek het nie titles nie. Ek weet nog nie hoe moet ek dit doen nie. Ek weet nie. So. Ja, maar julle moet 'n baie lekker dag hê vandag. Ek gaan nog baie video's vandag post. Want ek gaan nie my goeders edit nie. Ek gaan nie dit doen nie. Ander creators en goeders wat hulle al baie video's gemaak het, want hulle moet baie video's maak, so Stromedy. En maar Stromedy, jy moet 'n baie lekker dag hê en al die ander creators, Carter Share, Stromedy, daai tannie wat op shorts wat 16 is met jou baba. Shout out vir jou baba. Ek weet ook nie hoe om nog shout out te doen nie. Hier is hoe ek shout outs gaan doen vir YouTubers. Ek weet nie hoe anders gaan ek vir YouTubers shout outs, vir ander mense shout outs gee nie. Ek weet nie hoe gaan ek dit doen nie. Ek het nog twee om in te kleer en dan gaan ons nog so twee stencils doen en inkleer en dan gaan ek vir julle die final piece wys en dan gaan ek dink die video klaar wees. So ek gaan baie oop wees met wanneer die video gaan klaar wees en al daai goed en al daai goed. Ek gaan dalk nie titles hê nie. My video's gaan dalk nie so lekker wees vir julle om te kyk nie. Maar regtig, ek try my best, julle. Ek try regtig my best. Maar ek hoop julle moet 'n lekker dag hê. En nou, ek's nog 'n small creator, so ek gaan dalk baie video's post in die begin, maar dan gaan ek begin slow down en goed. En YouTube, ek is regtig nie hier vir die geld nie. Regtig, ek is nie. Ek sit hier vir die fun en om baie kinders te entertain en al daai goed. Dis al hoekom ek hier is. Okay, julle. So in die einde van die video bietjie gaan ek net met julle gesels. So ek moet nou 'n bietjie fokus, maar ek gesels nog steeds met julle, want hoekom maak ek 'n video en dan gesels ek nie met julle nie? So? Ja. En shout out vir die meisie met die babietjie. Ek love jou babietjie. Hy is so cute. Sy is so cute, ek dink. En julle moet 'n wonderlike lewe hê. Baie vroeg begin en ek hoop julle stap in 'n gelyke pad. En julle gaan nie onder nie, julle is nou bo. Julle gaan nie onder nie. En julle gaan net nog boontoe en boontoe en boontoe en julle moet baie ondersteuning kry. En ek hoop julle almal het 'n lekker dag vandag. Maar okay. So twee van hierdie klere het bietjie begin lek, hierdie een en hierdie een. Hulle klere wou nie meer so mooi inkleur nie. Dit was weird, maar hulle is nie vir my so mooi personally nie, maar weet nie, jy sal nie weet nie. En dan gister, toe maak ek ook 'n prentjie, maar ek het nie 'n YouTube video gemaak nie. So. Dis net 'n boring klein ding. Okay. Nou. Wat gaan ons nou doen? Wow, okay. Ek gaan twee stokkies kry. En dan, julle moet vir my laat weet van watse kleure ribbon ek moet gebruik. Guess wat doen ek nou al die laaste paar dae? So, die mascara het hier by julle gesit. Okay. Ek doen hierdie, ek vat hierdie stokkie, né? En dan vat ek die skerp kant, né? En dan vat ek die skerp kant. En dan wie ek hom rond tot hy lekker styf daarop is. Maar hy wil nou nie nou nie. Weet nie hoekom nie, maar hy wil nie. She's 60 years old. The world is cold. 60 years old. En dan doen ek dit hierdie een wat ek vind. Dit is eintlik baie lekker, jy moet dit draai. Okay, maar nou gaan ek net gesels terwyl ek hierdie doen. Maar nou weet ek nie wat om te doen nie. So in ander video's gaan ek baie goeie goetertjies doen en julle gaan baie lekker video's hê, maar vir nou gaan julle dalk bietjie boring video's hê en julle gaan dit dalk nie wil kyk nie. Ek is op shorts en video's as julle regtig vir my wil kyk. En weer eens, julle moet 'n baie lekker dag hê. Ek's baie positiewe meisie. Ek gaan julle maar net 'n bietjie vertel oor my lewe. So eintlik my boetie het ADHD, maar hy is 'n baie goeie man. Hy is 14 en hy is in Menlo Park. Dis baie goed, né? Maar en dan my sussie, sy doen baie goed. Sy doen baie goed. Sy studeer om 'n sielkundige te word. Sy bly op die plaas. Ons almal is baie trots op haar. Sy moet ook 'n lekker lewe hê. Sy was Saterdag huis toe. Sy het by ons kom kuier. En toe gaan sy weer terug. Dis eintlik my sussie. Sy kom kuier by ons, by haar familie. Want sy bly by ons ouma. Is dit nie weird nie? En ek wou ook vir julle gesê ek het twee ma's. My een ma is Christel van der Merwe. Sy is baie nice. Sy kan net bietjie kwaai wees as jy nie haar boundaries volg nie. En dan my ander ma is Tannie Rosa. Sy is ook baie nice. Klaar. En wie anders? O, my pa, ja. My pa is ook baie nice. Hy is die niceste in die familie. Dit kan ek vir julle garandeer. Garantie. En dan my ander ouma en oupa, hulle bly daar. Maar my ander ouma, want jy het mos twee oupas en twee oumas. So my een oupa bly hier en my een ouma bly net daar so agter. En dan my ander ouma, hulle bly op die plaas. Ja. En ek hoop nie my kinders van my vorige skool kyk hierdie nie. Want jeez, ek gaan 'n bietjie praat oor hulle. Sy was nie een meisie Deniska en sy was baie nice, sy was my vriend op 'n tyd. Sy was my vriend. Nee, sy het by my kom kyk. Ek was baie weird. Okay. Maar toe ek haar beter leer ken, toe begin goed weird raak. Soos weird weird. Toe begin ek nie van haar hou nie. Toe gaan sy huis toe die volgende oggend. Ons het bietjie geswem en goed. Maar die volgende oggend toe gaan sy huis toe. O, nou sê die ribbons vir my gekrul, kyk al. Okay, nee. En dit was 'n baie lekker kuiertjie, het sy vir my gesê. Dit was 'n baie lekker kuiertjie. En toe die eendag toe sê al die meisies vir my ek's vet. En al daai goed en ek sal vir julle wys my maag. Hy's regtig nie vet nie. Maar as ek 'n een seentjie wat ek 'n crush op het, nê. Sy naam is Rory, nê. Maar ek het 'n boyfriend, nê, wat sy naam Reinhard is. Maar ons het basically opgebreek, maar ons is basically ook nog saam. En nê, en ek en Reinhard se sussie is baie goeie vriende en Rory bly ook op 'n plaas. Maar toe ek en Reinhard nou opgebreek het, nê, en Valentine's, nê. Hy was baie nice met al die meisies, especially met my. Maar guess wat het Reinhard gedoen? Hy het nie al audacity gehad om my te try vra, nê, vir Valentine'sdag nie. Dis so ongemanierd. Nê. Ek het Valentine'sdag alleen gesit. Alleen. Alleen. Op die bankie, alleen gesit. En nog die laaste dag dat ek by haar skool was, dit was 'n Vrydag. Nee. Dit was 'n Maandag. Toe was dit my laaste dag by haar skool. Ek kon nie meer nie. Hulle het my geboelie. Hulle was lelik met my. En sê ek mamma, "Mamma, ek gaan na 'n privaat skool toe." Kan nie. Ek kan nie meer nie. Ek kan regtig nie meer nie. En guess wat het gebeur? Part 2. Ek gaan vir julle part 2 dit vertel wanneer hierdie video te lank maak. Ek het hom te lank gemaak. Maar dit is okay. Ek gaan nog 'n video maak vandag en dit gaan 'n baie lekker dag wees. Julle moet 'n baie lekker dag hê.